Volgende produk is ons immer gewilde Great Plains positiewe lugdrukplanters. Die spesifieke masjien wat ons hierdie jaar hier op Nampo het, is 'n 6-ry masjien. Ons vervaardig hulle van 'n 6-ry tot en met 'n 12-ry masjien en dan het ons ook ander rame wat ons vervaardig wat stekfilterrame is in 8, 10, 12 en 16 rye. So die karretjie, soos ons nou gesê het, is 'n positiewe lugdrukstelsel. Sy wind kom fisies deur hierdie gedeelte en hy het lugafsnyborseltjies. Dit wil sê jou slytasie in jou ry-eenhede is absoluut min. So jy het nie 'n lot seels wat jy nou hoef te voorsien en na te kyk nie. So jou slytasie op jou ry-eenhede word tot 'n minimum beperk. Dan die volgende ding is as mens kyk na die saadbakke. Ons saadbakke is 56 liter groot. Sy gronddruk word deur 'n veerstelsel beheer. Hy het sy double V coulters, 4 duim saaddieptebeheer coultertjies en 'n maksimum plantdiepte van so tot en met 80 mm. En as ons dan kyk na die drukwieletjies hier aan die agterkant, hulle het 'n V-vorm. Wanneer jy jou True V het, kan hy jou walletjies vir jou stukkend trap, maar hom nog steeds krummel hou aan die bokant. Dan as ons verder deur die planter, die 6 tot 12 ry planters of die 4 tot 12 ry planters se aandrywing, sal julle hier sien, is 'n bitter eenvoudige aandrywingsstelsel. Dis 'n drukwiel wat op die grond werk. Dit wil sê as op die grond is plante, as in die lug is plante nie. So hier is geen clutches, geen sluitgedeeltes op jou aandrywingsgedeelte nie. Die meters draai ook baie eenvormig en baie gemaklik. Met die positiewe lugdruk voorsien ons altyd ons planters met monitors, 'n PM300 monitor, en singulation is werklik waar hier rondom 99%. So 'n baie basiese, baie eenvoudige, goedkoop en bekostigbare planter. So as verder om hom gaan, kan julle net daar aan die voorkant kyk. As julle sien, daar's so opsionele merkers met en of sonder merkers en dan kan die planters ook vloeibaar of korrel toegerus word. As ons kyk hierso na die kunsmisplasing gedeelte, aan die voorkant is 'n snycoulter en aan die agterkant se tand. Sy diepte is verstelbaar en dan sal julle sien het ons hierso twee verskillende vere. Die coulter is op sy eie veer en die tand is op sy eie veer. So hulle werk onafhanklik van mekaar.